dalk asseblief snoepie geld kry? Twyn. Weet jy hoeveel moeite doen jou ouma met ons kosblikke? Mamma, kosblikke is so groot 1 en dit lyk soos 'n Tupperware rap. En die snoepie het nie 'n maaksak gekry. En almal het alleen gehad. Maar jy is nie almal nie. Mamma. By the way, wanneer laas het my vir 'n ou lekker milkshake gevat? Okay, goed, maar net vandag. Jeez, dankie mam. Mos die beste. Baie dankie. Dwayne. Wanneer laas het jy 'n bietjie tyd saam met ouma spandeer? Regtig, ma? Ons bly saam met haar. Ek sien haar elke liewe dag van my lewe. Ja, maar gesels jy dan bietjie met ouma? Maar soms. Weet jy dalk of ouma Karel het? Ew, gross, ma. Ouma's ancient. Sy kan nie meer 'n boyfriend hê nie. Ou mense kan ook in verhoudings wees, Dwayne. Ou mense moenie dit nie. Dit is net verkeerd. Hoe oud is jou ou mense? So 36. So oud ek is. Gee terug jou snoepie geld. Nee, ja, sorry Borrie, jou milkshake het nou net uitgesterf saam met my en al die ou mense. Maar ek sê mo nou iets. Ma, het issues gaan sorge tyd. Ja, en gaan kuier jy net saam met jou ouma. Fyn. Ancient.